Die naysayers vir die anti-LGBTQ gemeenskap daar buite besef nie dat hierdie wetsontwerp of hierdie wet het ingrypende effek op alle huwelike, heteroseksuele huwelike ook. Byvoorbeeld, jy gaan basies moet aansoek doen. Jy het 'n 90 dae tydperk voordat jy weet wat jy moet aansoek doen, sekere regulasies moet volg en dan kry jy tipe van 'n goedkeuring van die staat. Dan moet dit gepubliseer word, 21 dae kennisgewingperiode, en dan in daai 21 dae kan enigiemand beswaar lê teen jou huwelik. En dis nie soos die goeie ou dae wat iemand weet sê het jy beswaar, staan op in die kerk en dan sê iemand en dan gaan die huwelik voort nie. As daar beswaar gelewer word, word alles gestuit en dit word terugverwys na die staat. Daar word 'n ondersoek gedoen en dan na daardie ondersoek kan daai, wil ek sê, die beswaar dan of afgedwing word en hulle sê nee, jy mag nie trou nie, of dit kan nou van die hand gewys word en dan kan jy nou weer voortgaan. Maar selfs al het jy die goedkeuring, daai goedkeuring staan ook net vir 90 dae. So ek bedoel, dit gaan ingrypende effekte hê vir mense op hulle op met of met wie jy mag trou, jou private regte wat deur die staat gereguleer word, maar ook wel net eenvoudige goed soos jy kan nie jou huwelik beplan nie, want jy weet nie gaan nou op weet objection wees, jy moet deposito's betaal. Dit gaan 'n hengse effek hê en ek dink nie mense besef op watter slippery slope ons beweeg as ons die staat toelaat om daai tipe ingrypende beslissings te maak rondom privaat vryhede en keuses nie. Ek dink dit voel vir my, en ek bedoel, mense moet nie vergeet nie, 40 jaar plus terug kon mense van verskillende rasse nie met mekaar trou nie en dit was wetgewing. Die staat het besluit 'n swart man en 'n Indiese vrou kan nie met mekaar trou nie, of 'n wit vrou en 'n kleurling man mag nie met mekaar trou nie, en we are regressing. Ons is op pad terug soontoe en ek dink mense moet met baie baie versigtig wees om hulle ondersteuning en net dit eenvoudig te aanvaar, want ek bedoel, China het tot en met 2021 het hulle gesê hoeveel kinders 'n paartjie mag hê. En hulle het nou ingrypende probleme met hulle populasie wat ek van die swakste populasie groei in die laaste 3, 4 jaar gehad het, wat vir hulle baie probleme veroorsaak. Ek dink nie ons kyk ver vooruit genoeg oor wat hierdie effek gaan wees nie. Ek wil net terugkom na wat jy nou net genoem het oor hierdie aansoek om in die eg verbind te word. Natuurlik, jy weet, is nou nog nie van krag nie. Ja, so dit daar is moet soos regulasies kom, maar hoe gaan dit nou letterlik werk, want ek wonder daaroor. Gaan ek nou in die klein advertensies gaan ek lees Johanna en Petronella wil met mekaar trou en ek kan nou my besware hier of daar aanteken teen datum X? Dit gaan Of in die so iets wees, staatskoerant of daar hoe is gaan nog nie dit werk? regulasie.